Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dwars deur die Bybel lees 'n mens van gedenkstene wat opgerig is. Hierdie was gewoonlik opgerig wanneer God 'n wonderwerk gedoen het of sy volk verlos het. Hierdie klippe was nie vir versiering nie, maar het in die stilte gedien as 'n getuienis dat God presies gedoen het soos wat hy beloof het. Toe God die Jordaanrivier oopgekloof het en sy volk op droë grond deurgeloop het, het Joshua klippe opgerig sodat toekomstige geslagte dit sou sien en onthou. Dit was om te sê, die Here was getrou aan ons. Joshua het vir die volk gesê in Joshua 24 vers 27: Kyk, hierdie klip sal 'n getuie teen ons wees, want hy het al die woorde van die Here gehoor wat hy met ons gespreek het. En hy sal 'n getuie teen julle wees, sodat julle jul God nie verloon nie. Ons het almal gedenkstene in ons lewens nodig. Nie noodwendig letterlike klippe nie, maar oomblikke wat ons merk as bewys van God se hand wat oor ons was. Ons moet die gebede onthou wat hy verhoor het, die deure wat hy oopgemaak het, die storms wat in ons lewens stilgemaak het, hoe hy ons gedra het toe ons nie op ons eie kon aangaan nie. Hierdie oomblikke moet gedenktekens in ons harte en ons huise word. Dit moet ons en ons kinders herinner aan hoe God ons bewaar het. As die mure in jou huis vandag kon praat, watter stories sou hulle vertel? Nagte van gebed, trane wat jy al gestort het oor jou kinders, oomblikke wat jy gedink het jy finaal sou knak, maar God het jou onderhou. Ongelukke wat jy oorleef het, verslawing wat jy oorkom het, donker plekke waar jy in jou lewe was, waar God se lig jou bereik het. En jy is nog steeds hier. Jy is 'n lewende bewys van God se getrouheid. Deur baie gevare en swaar kry, het jy reeds gekom. God se genade het jou tot hier gebring. En sy genade sal jou ook in die toekoms bring waar jy moet wees. En net soos Joshua, kan jy ook vandag sê, tot hier toe het die Here my gehelp. Bou 'n gedenkteken in jou hart. Vertel vir jou kinders alles wat God al vir jou gedoen het. Laat die klippe van jou lewe getuig dat die Here getrou was. Here, dankie vir elke oomblik van oorwinning en genade in my lewe. Mag my lewe 'n lewende gedenkteken wees aan u goedheid en genade. In Jesus naam bid ek dit.